Goeiedag. Jy luister na nog 'n taalwenk aan jou gebring deur die Virtuele Instituut vir Afrikaans, jou diensverskaffer vir Afrikaans in digitale kontekste. Ek is Jana Luther. Wat is die verskil tussen vir ewig, twee woorde, en vir ewig, een woord? En let ook op die spelling. Vir ewig, twee woorde, V-I-R, vir, en nog 'n woord, E-W-I-G, ewig, vir ewig, beteken vir altyd. Daardie beetvlek op die wit tafeldoek gaan nou vir ewig daar bly sit. Vir ewig, een woord, V-E-R-E-W-I-G, vir ewig, beteken om iets te doen, sodat iemand of iets lank onthou sal word, sodat die persoon of ding nie vergeet word nie. Ons neem foto's, standbeelde word opgerig, skilderye word gemaak om mense in hulle nagedagtenis te verewig. Digters en skrywers word en bly in hulle werk vir ewig. Vir ewig en vir ewig. Vir nog gratis taaladvies, woordeboeke wat jy verniet kan raadpleeg, gereelde potsendings en blogs, besoek ons portaal by viva-afrikaans.org. Het jy al ons toepassing, ons Viva Toep afgelaai? Dis ook Pasella, Mahala, verniet. Skakel na jou Android winkel, jou Apple winkel, jou Windows 10 winkel op Viva se webportaal. Tot die volgende keer. Totsiens.